Vanochtend is het mijn voorrecht om met die glanspaarkie Ima en Michelle te gesels. Goeiemôre. Môre, gaat het goed? Baie goed. Met jullie gaan dit baie goed. Hulle sê so. In alle opzichten. Hulle sê so, ja. Ek glo die mense nie, dit is crazy. 2019 is voor jullie een groot jaar, inderdaad. Baba, nummer 4. Wat? Is jullie gereed daarvoor? Dat is die eerste vraag. Ik weet niet waar om te beginnen. Ik weet met je vierde zwangerschap, al is mijn derde zwangerschap, mijn vierde kind. Ja. En een mens raak in paar gemakkelijk, ik denk. Een mens, dat is net, dat klein goedjes blauw je niet meer nie. En je weet niet dat alles gaan oké wees, en je gaat alles krijgen wat je nodig hebt, en waarom ik je gaan survive. So nou, ons sien maar net uit na nog een klein lijfje in die huis. Nie. Hierdie jaar is een groot jaar vir julle, 2019. Nie net baba nie, maar dat is amazing dinge wat jou kan toekom. Ja, ik weet, zoals ik zei, die blessings is net absoluut amazing. 41 die jaar, baba op pad, een nieuwe realiteitsprogram gelaunch, maak my famous. En dan weer een paar goede oorhandiging gekregen van een meneer Johan Stemmet. Wow. En zoals ik zei, ik denk voor ons weer sink het nog in. Het is nog op een punt waar is net waar jy gesit en gedink het, like, wow, dit is ons leven. Want ons is letterlijk soos alledaagse mense. Ek weet baie mense verwys ons na glanspaar en whatever, but we are pyjama people at home. En ek bedoel, ek is 'n ma van 3 wat ek nou met en ek I do all the school runs en is rugby wedstryde en dit is gitaarlesse en dit is al daai dinge wat 'n mens daar's nie 'n au pair wat dit vir julle doen nie. Nee, ek het nie 'n au pair nie. Ons het nie ons albei werk. Ons het net 'n nanny wat na ons kleintjie kyk van die res van skool toe. So daar is nie au pairs nie en seker goed ons het nie seker goed in ons lewe nie. Ons doen dit self en ons werk ons skedules self so uit. Maar dis die vraag wat ek graag wil vra. Hoe bring julle balans? Is daar balans? Ek weet, Michelle, jy is baie oop oor hoe jou lewe rarig is. Ek weet precies waar jy in die lewe is. Maar ek wil nie die prentjie skep van alles is perfect nie en is altyd makkelijk nie. Dit is nie altyd so nie. En ek wil nie ander mamas met vol wag. Hoekom kan sy dit raak kry, maar ek kry dit raak nie. Maar ek kry dit elke dag raak nie. Julle albei was betrokke by Maak My Famous. Vertel ons 'n bietjie van julle ervaring. Yesterday, ek krijg nou sommer weer net goosebumps. Dit was die eerste keer dat ons in 'n pair gehad het vir 6 weke. Ek mis 9 tot 11 werk. So, die ure was lang, maar die hele show, die hele idee, die hele concept het, ek denk, ons leven so verander in die positiefste manier ooit. Want, ek denk nie, ons weet nie rarig, ek weet nie rarig om het uit te vind. Ek sal sê wat die hart is achter die show, is die feit dat jy weet, die instantie is gebaseer op een manier waar dit kom uit by plekke wat dit nie gewoonlik, waar die gewone instanties nie sal uitkom nie. Die klein dorpies. So, om net vir die mense te sê, stuur my net 'n WhatsApp. That was life. That was a life-changing, revolutionary act. Want toe kom mense uit Namibia, Naboom, Spruit, Limpopo, die 3 Valhoek, Rustenburg, Swartruggens, Clan William, Woester, van oral, meer as 6000 mense. En ek kan nie vir jou sê nie, ja, ek weet, daar is sekere instanties wat gebouw is vir die glitz en die glam. Ek soek jy daar nie. Ek wil uitkom by die mense, wat nie die platform kry nie, en ek wil nie die mense moet dit verwar met ander instanties, because that's not what it's meant to be. Die type talent wat jylle ontdek het, vertel ons so kortliks daarvan. Luister, daar was nou ietsie van alle... Oh, sê gaan weer heel. Ek raak so emotioneel, want hulle was so goed geweest. That's gonna go wrong. I knew, I'm gonna go wrong when I come in. Rechte mama. Ek was al together. Maar het is rechte mense, met rechte talent, wat nooit die geleentheid kry nie. Nou geef vir die persoon een hemp, en omdat hulle nou moet perform vanavond, en hulle het nie een mooie hemp of iets nie, en dan geef hulle hemp en haal hulle daarover. Dan denk ek vir myself, dit is een hemp. En jy verander hulle hele leven, en hulle hele perspektief oor mense, en hulle sê heel tyd vir jou dankie, en dan perform hulle, en dan is hulle amazing, en dan denk jy net, hoe kan ons, ons voel baie geseend, ek denk. Heavy baie. Luister, nooit vir nooit. Ek kan nog steeds nie geloen, he. Ek denk jy is die beste persoon vir die werk. Ek denk jy het regtig goed gekies. Yes, so. Michelle? Ek denk my vrou was een bykie meer overwhelmed as wat ek was. Ek is so geskok. En ek denk is omdat ek Engels is. Ja.
I didn't watch Noot for Noot growing up. Okay. Yeah. Oh, obviously, I knew Engelse about it. Engelse mensen kijken ook niet van het dan. Oké, wel misschien, wel niet mijn Engelse vermaak nie. So, of was het misschien elke nou en dan gekeken, maar je was niet in elke zaterdag voor je tv en je wacht van Noot for Noot. Dus ik had rarig niet geweerd wat op mijn wacht nie. Ik was baar geskok. Ik is verschrikkelijk trots op hem, want hij hanteert het zo goed. En, I mean, every good announcement comes bad as well. That's just the reality of things. Yeah. But he is always like a positive person, and I say this in every interview, I think. He's like just really positive and uplifting, and he doesn't let little things get him down like that, because we know who we are. Yeah, that's good. And I think that's awesome. Yeah. As iemand soos Johan Stemmet, want hy is 'n legendariese siel in die bedrijf. So as iemand soos Johan vir jou bel, dit is die equivalent van Rian Kruiwagen, is die equivalent van Trevor Noah taking over from Jon Stewart, The Daily Show. Wow. En ek noem het die derde oog, it just means somebody that can foresee the future, really. Hy weet waar het gaan, hy kan al nou al sê, hy is groot genoeg om te sê, weet jy wat, ek het my tyd ingesit, ek moet nou aanpas met die tye, ek het die ouse karree dopgehou, I like what he's doing, ek dink hy sê over die job, en nou verstaan ek, hoekom het my pa my forceer, om bloody springbokplate te luister. Wat ek jonger was, ek is always to hate it so much. Want ek en my pa altijd gevraag, hoekom is ek allemaal so weird? Hoekom like, En dan word jy verlief op hierdie liedjies, en van jy uit, jy weet, is Sonja Herl, Karika Keesenkamp, Laurika Raag, Rina Igu, Guy Kors en allemaal die mense, en dis maar die beginpunt van hoe ek verlief geval het op muziek. Maar soos ek altyd sê, hulle is baie slim in die formule, want hulle gaan nog steeds, is gedesign dat hulle nog steeds die existing audience hou. Okay. Hulle skep met 'n nuwe baadjie vir 'n jonger gehoor. En ek dink is nogal baie slim. Ek dink ons het allemaal dit nodig. Yes. Ek dink dit was ons, but I mean, you know it's also the saying, the more things change, the more they stay the same. Yeah. But change is still inevitable. Mm. Ons moet change met die tye, as jy kyk waar ons 'n land is op die oomblik, as jy kyk hoe die mense met mekaar, jy mekeer die helping hand. Ima en Michelle, dit was 'n absolute voorreg om met julle te kon gesels vanoggend. Dankie. Ek wil vir jou sê, ons gaat definitief die lamp saam met ons vat. Ach nee, ek vra hartlik om verskoning. En hy boom. Ek wil hy boom hê. So jammer. Ek gaan niks saamvat nie. Dankie. But the boom is nice. The boom, baby, the boom is nice. Dit is verskrikkelijk mooi, maar ek sal miskien die mat vat. Welkom by die Groot Ontbytse YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die, kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse bijvoegings.